Ek gaan julle gou wys hoe om 'n backup te maak en om dan te restore. So in HerdMASTER gaan jy na File, Backup Data. Jy sal sien hy gaan nie altyd outomaties onder jou My Documents HerdMASTER Backups foldertjie. Hy save hom outomaties met jou database se naam en dan ook 'n datum. Jy sien net save. Indien hy vir jou hier 'n error gee, maar jy moet sê dat dit suksesvol was. Jy sê, okay. Nou moet jy daar die backup restore. Jy gaan weer na File, Restore Data. Jy klik op die kolletjies regs. Hy gaan outomaties vir jou oopmaak onder jou Documents Backups. So as jou backup ergens anders gebare was, jy het hom op jou desktop gaan sit of iets, moet jy hom daar gaan soek. Jy gaan soek jou backup, onthou hy werk volgens datum. Gaan soek net die nuutste een, myne sal nou hierdie ene wees. Jy klik hieronder op Open. Jy sê vir hom Verify. Hy gaan vra, jy gaan nou nie so baie opsies hê nie, as wat se databasis wil jy hom restore, jy gaan soek daai naam, myne is Wagyu en jy sê Restore. Hy is nou besig om die backup te laai. Hy sê dat dit suksesvol was, ek moet net HerdMASTER restart, so jy sê net okay en jy restart HerdMASTER.